Ek wil net gou hierso sê, een van die belangrikste beginsels in ons hele lewe is, wat praat ek myself in die kop? Hy self-talk. Ons gaan in detail daarna kyk. Maar ek wil vir jou vra, wat praat jy oor jouself? En die hartseer is, ons praat altyd ons fisiese omstandighede, al die tekorte, al die foute en al daai goed. En ek sê nee, asseblief moenie. Begin te sê dankie, dat ongeag of jy dit glo of nie, dat ek is meer waardig as wat ek self dink. En dan 'n ander aspek wat baie daarmee help. Die oomblik as ek waarde na buite begin toepas, dan trigger dit hier amazing waarde van my, hier binne my. En ek sê, ons hoef nie altyd, ons het dalk nie altyd geld of goed om te gee nie, maar dit begin by wat praat jy in jou kop oor ander mense? Hoe meer jy ander hier begin te seën, hoe meer jy ander begin sien as deel van God se skepping, dat elkeen is uniek, al is hulle verskillend, elkeen op hulle eie journey. Hoe meer ek dit hier kan sien, hoe meer begin dit hier te resoneer, en later kan dit by my mond uitkom.